Ons het nog 'n job wat ons moet doen vir die Here. Amen. Kind van God, ek wil vanmôre vir jou sê, lewe is nie in ons hande nie. Dit is in God se hande. Die dood kom so vinnig. Wat gaan jy saamvat? Hierdie selfde man wat dood is, het 'n storie vertel of 'n ding vertel. Hy sê kom by 'n ryk man of by 'n, ek dink 'n dokter, 'n jong man, en die man sê vir hom, ja, hy vra vir hom, wat wil jy eendag word? Hy sê, ek wil 'n dokter raak. Hy sê, en dan? Hy sê, dan wil ek baie geld maak. Hy sê, en dan? Hy sê, dan wil ek 'n mooi vrou trou. Hy sê, en dan? Hy sê, dan wil ek baie kinders hê. Hy sê, en dan? Dan wil ek hulle laat opgroei en ek wil vir hulle alles gee wat ek nie gehad het nie. Hy sê, en dan? Hy sê, dan gaan ek oud raak. Hy sê, en dan? Hy sê, ek weet nie, hy sê, en dan sterwe jy. En dan? En hierdie selfde man, kind van die Here, hulle het gearbei vir die Here. Hulle ry in Suidwes en 'n man kom van voor hulle, jaag binne in hulle in. En hy en sy vrou en Annetjie se boetie brand dood, of hulle is op slag dood en hulle brand heeltemal uit in daai voertuig. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Weet jy, ek praat met die Here, ek sê, joh Here, dit was sulke godsmense. Hoe is dit dan moontlik? En weet jy, die Here vat my terug na 'n verhaal van iemand, 'n plaasboer, alles het uitgebrand. Hy kom in sy, waar sy hoenders in sy hoenderhok, en daar lê 'n ou verkoolde ou hennetjie en hy skop haar so om, en toe hy haar omskop, toe hoor hy hier piep 'n klein kuikentjie nog. En hy tel die kuikentjie op en hy hou die kuikentjie in die hand. En weet jy, God sê vir my, hierdie twee mense was die hoender wat vir Frits onder hulle vlerke ingevat het. Frits is weg, maar Frits piep in Jesus se hande. Hy is by die Here Jesus Christus. Nou wil ek vanmôre vir jou vra, wie gee jy die aandag? Wie het jy onder jou vlerke? Want ons moet iemand onder ons vlerke kry, kind van die Here. Ons moet 'n hart kry vir mense wat verlore gaan. Amen, prys die Here. Hier's 'n man wat my die hele week, hy wil kerk toe kom, hy wil kerk toe kom, hy drink verskriklik. Ek sê, hoor hier so man, en ek het 'n woord, die woord wat ek vanmôre gebring het, wil ek eintlik vir hom gebring het. Nou dink ek so aan pastoor Otto wat vir my vertel, hy het 'n broer in sy kerk gehad wat hom vreeslik moeilikheid gegee het. En wat noem jy dit nou? Hy maak 'n preek vir die man. Hy sê toe hy wil begin preek, toe staan die man op en hy vat sy klein kind toilet toe. En daar staan hy en hy kan nie preek nie, want die preek was vir die man. En toe die man inkom, toe sê hy, jy staan nie weer op in my kerk en gaan toilet toe nie. Nou al wat ek wil sê, kind van die Here, God se genade is soos toiletpapier. Ekskuus dat ek dit so sê vanmôre. Julle wat in die army op die grens gewees het, julle weet dis fyn goud, is toiletpapier. Wanneer jy hom op die nodigste kry, dan is die laaste stukkie klaar. Jy het hom so stukkie vir stukkie gevat, want jy kry nou 'n maagwerkings en goed daar van die kos en goeders, en dan het jy toiletpapier nodig, en wanneer jy hom op die nodigste is, dan is daar niks nie. Moenie met God se genade speel nie. Daar gaan 'n dag kom wat God se genade vir ons ophou. Amen. Amen. Suster Selma, open vir ons met gebed asseblief. Vader, ek kom in die wonderlike naam van Christus Jesus. Wat 'n voorreg is dit om in u huis saam te kom. En Vader, in Jesus se naam, dankie vir die groot genade oor ons wat nog hier aan die kant van die lewe is. Ons dien u nie oor geld of huise of karre nie. Ons is lief vir u omdat u u is. Ja, en Vader, Jesus, dankie dat u vanmôre hier is. Ja. Ek bid vir die prediker van die Ja, oggend, ek stem bid so saam vir die vanmôre. orkes, ek bid vir elke enetjie wat ingekom het. Ja, U Jesus, weet, dankie. U woord sê, u weet en u weet wat om te voorsien wat Ja, ons gevra het. amen. Dankie Here Jesus. Amen. Kom ons staan op en ons sing of ons vanmôre 7000 mense is. Prys die Here. Halleluja. Gee net jou beste vanmôre vir die Here. Amen. Prys God. Staan op jou voete man. Ek en broer Johan Kan nie meer wag dat hy moet opspring en begin dans voor die Here nie. Glo ons dit vanmôre, broer. Amen. Die Here gaan jou nog laat dans. Halleluja. Die Here. Amen. Prys die Here. Kom ons sing tot eer van die Here. Amen. So sal ek U prys, my lewe lang. Met my hande met my hande lang, sal ek U Hy moet die dromme 'n bietjie instel. Ek sê tog hulle is reg, ek dog hulle kom ingestel. Hy sê nee, Suster Selma het net op hulle getik. Hy sê die man slaat nie goed. Jy hoor dadelik, hy is nie reg ingestel nie. Prys die Here. Man, ek eer die Here. Prys die Here, suster, jy het jou beste I did what I had to Yes, do. you give your best, man, prys die Here. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Wat wil ek vanmôre? Doen net die beste vir die Here. Yes, amen. Daar is duisende wat baie beter preek as jy. Maar hoor mooi, as ek gaan agteroor sit, ek sê, o Here, ek kan nou nie preek nie. Dan staan ek skuldig voor God. Yes. Want dis 'n talent, dis iets wat God my gegee het. Doen dit wat jy doen, doen dit haastig en doen dit vir die Here. Kom ons sing, suster, ons het jare gevra. Ons het jare gevra. Brand God se Gees vanmôre in jou hart? Het jy 'n ywer om die Here te dien? Yes. Hoor mooi vanmôre, susters, ja, maar hoor die woord van die Here. Yes. God sê vanmôre, dit wat jy doen, doen jy 200% vir my. Sê die Here van die leerskare vanmôre. Kishanda Nabasianda, Risianda Basiti. Sê die Here vanmôre vir hierdie gemeente. O, keer terug, sê die Here, keer terug na julle eerste liefde. Dien my met alles binne in julle, sê die Here. Is jy dan tevrede, sê die Here, om soos hierdie ou vroutjie by die tafel te sit en net die krummeltjies op te tel? Ja, die krummeltjies is genoeg, maar God sê vanmôre, ek het vir jou baie meer in pag as hierdie krummeltjies, sê die Here. Vanmôre, God sê vanmôre, bring jou sak vanmôre en skep vanmôre by die Here. Skep vanmôre by die Here. Sak 'n bietjie af vanmôre, broer Johan, en skep vanmôre by die Here. Skep vanmôre dit wat jy nodig het, Bertie. Skep vanmôre by die Here. Wat jou sak en skep en sê, Here, ek skep oorwinning in Jesus naam. Jesus naam. Dankie, Dankie. Dit sal wees, sê die Here. So sê glo, sê God vanmôre. Kashanda Nabasianda Basiki. Risianda Basianda. Halleluja. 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 Kashanda Nabasianda. God sê, tot hier toe het ek jou gedra, my kind. Yes, Lord. Tot hier toe was ek getrou, sê die Here. God sê, was ek nie vir my nie, waar was jy vanmôre? Ja, God sê vanmôre, ek het jou lief met 'n ewige liefde. God sê, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Charles, hoor die woord van die Here. God sê, as ek nie met jou was nie, was jy lankal geskiedenis, sê die Here. Maar God sê, ek bewaar jou, sê die Here. Dankie, van die Jesus, leerskare dankie, vanmôre. Jesus. Sê die Here vir jou, Bert, en jou hele huisgesin. Jy dink jy's naby aan my, sê God. Maar God sê, ek wil jou nog nader trek. Ek wil jou styf teen my bors vashou, my kind. God sê, ek wil vir jou gee daardie liefde wat jy kort kom, sodat jy nog meer liefde het om uit te deel. God sê vir julle, kyk uit, sê die Here. Ek gaan julle ontmoet met 'n geweldige salwing, sê die Here. Oorwinning op oorwinning, sê die Here. God sê, ek maak vir julle deure oop, sê die Here. God sê, ek het julle geroep gehoor vanmôre. God sê vanmôre, ek sal voorsien, sê die Here. God sê, daardie finansiële probleem, God sê, ek los dit op vir julle, sê die Here. Julle sal hier kom getuig dat die Here God op 'n kosbare, wonderlike manier Halleluja, dankie, vir julle Jesus. deurgekom het. God sê vanmôre, Bertie, hoor die woord van die Here. Jou selfoon sal begin lui, dat jy sal sê, wanneer gaan dit ophou, sê die Here. En die werk sal inkom, sê die Here. Yes, God sê, halleluja. ek sal jou wysheid gee soos nog nooit tevore nie, Yes, sê dankie, die Here Jesus. van die leerskare, om die werk klaar te maak, sê die Here van die leerskare vanmôre. God sê vir jou, suster, hoor die woord van die Here. Omdat jy so by jou man gestaan het, sê die Here, sal ek by jou staan tot die einde toe, sê die Here van die leerskare vanmôre. Dankie, Here. Oh, halleluja, halleluja. Here Jesus. Wat ek sê vir die Here, dankie. Yes, Lord, dankie, Jesus. Here, baie dankie dat U vanoggend hierdie geesbepraking van ons Ja, ons gemaak. Jesus. Wil vanmôre die Here al die lof en al die eer gee, Here Jesus, dat U verder sal onderneem. Sien ek U prediker vanmôre. in Ja, Jesus naam. Jesus. Amen, prys Here. Iemand wat 'n getuie het vanmôre tot eer van die Here, wou ons nog 'n liedjie gesing het? Ek wil net vir haar 'n woord gee. Yes. Dis dit wat in jou hand gekom het, sal God vermeerder. Ja, Daar's nog een liedjie voor ek getuig. En nie op die pleine nie, nie op die straat. Julle moet ingestel wees om daai liedjie prys te kom ons sing dit op weer. Ek sê, ai, dit is goed. Daar by die Halleluja. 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 Prys die Here, is hy iemand wat 'n getuie het vanmôre. Halleluja. Tot eer van die Here. Halleluja. Roem nog nie afsit nie. Halleluja. Prys die Here. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Ons is meer as 2 of 3. Amen. Kyk nie na getalle nie. Ek het nog nooit na getalle gekyk nie. Die Here weet wie sal kom en die Here weet wie gaan nie kom nie. En weet jy, as ek iets vir die Here doen, ek doen dit met my hele hart. Amen. Amen. Jy kry mense, hulle wil niks vir die Here doen nie. Hulle is daar op die agtergrond om altyd te sê, te chat. Maar hulle, ek gaan sê wat ek gaan sê. En dan het hulle baie te sê. Maar ek gaan vir jou sê, een ding wat die Here nooit eendag vir my gaan sê nie. Ek het my kant gebring nie. Man, ek bring my kant, wat ek moet kant. Ek het net gewag dat Bertie kom. Amen. En toe Bertie in is, want ek wil ook al lank al vry gewees het. Ek wil ook 'n bietjie koordans en 'n bietjie Here prys, né? En toe hy inkom en hy's gedoop en hy's gered en hy's mos 'n professionele drummer. Toe sê ek, nee, Here, dit is doodreg, want ek het mos op daai liedjie gekoordans daai oggend, né? Toe sien ek hier seile hier verby. Toe dink ek, seile verby, dis nou jou job, my ma se kind. Julle, die mense kan van hierdie kerkie sê wat hulle wil. Hulle kan sê die dood is in die pot. Ek wil jou een ding sê, die dood is nie in die kerk. Die Here is in die kerk. Nou kom ek vertel jou 'n storie. As jy iets vir die Here wil doen, moet jy dit reg doen. Nie met 'n halwe hart nie, met 'n regte hart. Amen. Amen. Kom ons luister gou, geliefdes. Dis so mooi liedjie. Dis, ek dink is seker die laaste liedjie wat hulle twee miskien saam gesing het. Dit was nou hier oor Paastyd, het hulle 'n liedjie gesing. Kom ons luister, die pastoor en sy vrou wat oorlede is. Kom ons luister na daai liedjie. Prys die All is Hy verander dit nie. Jesus het alles gedoen. Jesus het die volle prys betaal. Amen. Wat is ons doel op aarde? Net nader na die Here toe. Is dit vanmôre waar, kind van die Heer? Is dit vanmôre waar? Hulle het daardie oggend nie geweet nie. Hulle het gery, lyk my, net om 'n pakkie weg te vat. Maar hulle moes hulle God ontmoet. Maar omdat hulle harte gehad het vir siele, het hulle een persoon saam met hulle gevat. Hoeveel mense wag nog om ook by Jesus te wees, as gevolg van die werk wat hulle ingesit het. Hulle het die tyd saamgebring nie, maar hulle het nie oor kleur gegaan nie. Hulle het reg oor Suidwes, oral waar hulle kon, het hulle God se woord verkondig en God se woord gelewe. Is dit waar vanmôre, kind van God? Hoor vanmôre mooi, baie kere, broer, jy kan maar gaan sit. Prys die Here. Baie kere, daar raak ons so besig met my omstandigheid, terwyl God baie groter is jou omstandigheid. Jou omstandigheid vang jou vas, Boeta. Is dit waar? Jy raak kwaad oor goed wat niks met God te doen het nie. Is dit waar vanmôre? As Jesus kom, gaan jy gereed wees om jou God te ontmoet. Die woord van die Here, Malagi en Amos sê, skik jy om jou God te ontmoet? Ja. Is jy gereed om jou God te ontmoet? Pastoor, maar jy verstaan nie, mense het my seer gemaak. Man, die Here het nie saak daarmee nie. Hy sê, vergewe en vergeet, gaan aan. Ja. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Ek sê vanmôre, roep God elke kind van die Here om wakker te skrik, terwyl ons lewe, dat ons sal lewe tot eer van die Here, ja. Dat ons die water sal roer, kind van die Here. Prys die Here. As jy daar by Shoprite ingaan, of Pick n Pay, of waar jy ook al ingaan, sê vir daai persoon wat agter die til sit, moenie sê jou sleg maak klaar nie. Nee. Sê vir hom, weet jy, Jesus het jou lief. Amen. Is dit waar? Ons het nie nodig om te preek nie. Hoor mooi, as preke die wêreld gewen het, was almal gewen. Maar liefde wen. Daai, ek gee om, hoe gaan dit met jou? Dit maak niks aan jou om net jou hand op te sê en sê, hoor jy, die Here is lief vir jou. Ja, dis die waarheid. Is dit waar, man? Jy lê nie aan die man. Weet jy, ons moet aan lê vir Jesus. Amen. Ons moet 'n skoot skiet vir die Here Jesus Christus. Vanmôre voel ek, Here, U moet ons help dat ons sal wakker skrik. Tyd is baie kort, kind van God. En hy sê, jy moet vir jou skatte in die hemel bymekaar maak. Hoeveel skatte het jy al ingebring vir Jesus? Vir hoeveel mense gee waaragtig om? Vir hoeveel mense, kind van die Here, sal jy 'n pad loop? As jy kind van God is, moet dit elke mens wees. Jy sal baie pakslae kry, jy sal baie houe vat. Maar weet jy, op die einde, soos Suster Selma net nou gesê, my deel het ek vir die Here gedoen. Ja, met jou gedoen. Is dit waar vanmôre? En my skriflesing is Jesaja 1 van vers 13. Here God, ek bid, steek my vanmôre weg agter die ou liewe kruis. Here, dat ons, as wat sê ons is kinders van die Here. Here, toe jy opvaar, toe sê jy nie vir die disippels gaan sit rek lekker agteroor en kyk televisie en maak jouself vol. Nee, Here, U het vir hulle 'n opdrag gegee, gaan en gemaak disippels van alle nasies. Here, dat ons sal besef, daar is 'n opdrag van God, Here, en ons sal eendag voor die Here staan, as ons hierdie opdrag nie uitvoer nie. Here, dat ons sal wakker skrik en siele vir Jesus sal gaan soek, asseblief, Here. Amen en amen. My tema van môre, kom nou en laat ons die saak uitmaak. Pastoor, ek is nog nie nou reg nie. Amen. Hierdie persoon het so 'n lang storie van almal het hom gelos. Toe sê ek, dis die ding van drank. Hy is 'n vlekverwyderaar. Hy verwyder jou huis, hy verwyder jou plaas, hy verwyder jou vrou en kinders, en later verwyder hy jou ook. Ja. Kan jy amen sê vanmôre? Die drankhandelaar, hy is uitgeturn. Hy het die mooiste kar, maar jy loop kaalvoete. Hæ? Is dit waar? Hoe is daai liedjie wat hulle gesing het? Stikkende skoene sal jy dra. As jy nie tiende betaal. Hey, prys die Here, haleluja. As jy daar by die drankwinkel gaan kuier, stikkende skoene sal jy dra. Amen. Weet jy, jy moet 'n keuse maak, man. Jesus sê, kies dan vandag, wil jy my dien of wil jy die wêreld dien? Ons kan nie twee gode dien nie. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Kom nou, laat ons die saak uitmaak. Nie môre nie. Ons weet nie of ons môre lewe nie. Terwyl daar vanmôre asem in jou neusgate, sê Here, skud U my wakker. Here, dat ek sal sien deur God se oë. Dat ek sal sien die persoon wat daar agter die til sit, het 'n roepe na die Here. Het 'n soeke na die Here. Weet jy man, jy sien sommer hoe verander iemand se gelaat as jy vir hom kom sê, weet jy wat, Jesus is lief vir jou. Jy weet nie wat het daai persoon nou deurgegaan nie. Die ou voor jou het hom miskien gekataza. En hier kom vertel jy net, het is so eenvoudig. As ons dit nie doen nie, staan ons skuldig voor God. God stuur jou reeds na die winkel toe om vir daai persoon net te gaan vertel, Jesus loves you. Ja. Jy sien 0 op 'n kontrak nie. Ja. Jy is tot alles in staat deur Jesus Christus wat jou die krag gee. Ja. Amen. Ja, kom ons word wakker vanmôre. En ons sê, Here, ons gaan U opdrag uitvoer. Ja. Kom laat ons die saak nou uitmaak. Sê die Here, nie Johan Viljoen nie, as dit Johan Viljoen was, skud hom af, man. Dis 'n ou val mensie. Maar die Here wat praat vanmôre. Maak die saak uit vanmôre. Ja. Wat doen jy vir my? Ek het my lewe vir jou gegee. Yes. Ek het vir jou aan die kruishout gesterwe. En ek het opgestaan, my boetie sê, hy is nie baie lief om Goeie Vrydag kerk toe te kom nie, want hy hou nie van Jesus se sterwe nie. Hy sê, maar die Sondag hou hy daarvan, want hy het opgestaan. Ek sê, het wonder dat my broer is reg, ek kry ook seer om te weet, hy het vir my gesterf, maar dit maak my dankbaar om te weet, hy het daai prys betaal, sodat ek nie daai prys hoef te betaal nie. Besef jy vanmôre, as hy nie daai prys betaal het, het nie een van ons die hemel gesien nie. Want ons almal het gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Yes. Is dit waar vanmôre? Al was jou sonde so skarlaken. Ja, maar niemand weet van my sonde nie. Ek hou hom mooi onder die kombers. 'n Ander vrou wat daar vir Selma se ma gewerk het, gesê hulle hou die sonde deksel bo-op. Hulle maak die deksel toe, die sonde kook hier onder. Nee, kind van die Here, hoor mooi vanmôre. Maak hy deksel oop, man. Gaan na die Here toe, bely jou sonde. Gaan na jou vrou toe, gaan na daai een toe wat jy iets het en bely en sê ek het gesondig. Soos hierdie jong man wat na sy vader toe teruggegaan het, hierdie verlore seun, en gesê, Vader, ek erken ek het gesondig teenoor U en teenoor God. As jy iets teen iemand het, dan sondig jy teen daai persoon, jy bind daai persoon, en jy sondig teenoor God. En dan? Is waar. Is dit waar? Jy sondig nie net teen daai persoon, jy sondig teen God op. Want hy sê, as jy nie kan vergewe nie, kan ek jou ook nie vergewe. Ja, dis die waarheid, hoor. Is dit tweesnydende swaard? Amen. Dis hoekom ek hou nie daarvan iemand moet iets teen my hê nie. Ek is iemand, ek gaan krap daar waar dit juk. Ek wil hoor maar wat gaan aan. Want ek wil in my hart vrede hê. Ek wil nie eendag hê dat Jesus sê, maar hoor jy, daai man het iets teen jou gehad. Weet jy wat sê God se woord? Hy sê as jy offer opvat na die huis van die Here toe, los hom daar en gaan maak eers reg. Is dit waar vanmôre? Dit sal wit word soos sneeu. Sneeu is pure. Sneeu is pure. Daar's niks vuiligheid in sneeu. Maar sneeu is ook yskoud. Baie keer moet ons deur die koue gaan om wit te word. Dis waar. Is dit waar soos Ja, waar. Dis nie sommer ek kom soos ek wil. Party mense bekeer met die hande in die sakke. My Lani. Nee. Hier is iemand wat hier by ons gekom het en sê hy wil kom inskakel of kom aansluit. Kom join. Hoe sê join saam die. Jy's nie in elk geval te diep in die politiek man, gaan join nou in die politiek. Hierso is jy word ingebore. Daar moet wedergeboorte plaasvind om in te kom. Want nie almal wat sê Here, Here sal ingaan nie. Jou kerk diplomas gaan nie vir jou tel nie man. Is dit waar? Ja, die waarheid. Jou lidmaatskap gaan nie tel nie. Watter kerk jy behoort gaan ook nie tel nie. Sorg net jy by 'n kerk is wat God se waarheid Ja, die verkondig. waarheid. Dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. God het 'n manier om 'n mens te kom omskep. Is hoe. Hoe het evangelis Jannie gesê, hy sê ja, hy was 'n lelike klomp. Hy het Vaseline gekoop, hy smeer dit vir hom want hy net kan blink. Hy sê toe hy by Jesus uitkom, toe blink hy sommer van selfsprekend. Self, jong. Amen. Die Here God. Die Here is nie soos 'n mens, die mens verander buitekant heel gesneek is mooi blink gesteek geword, prys die Here. Ja, amen, prys die Here. Van komende tyd af het ek getry groei vir toe gisteraand toe besef ek daai die goed laat my juk, toe sny ek af, prys die Here. Vader. Hoor mooi vanmôre. Laat toe dat Jesus jou skoon maak, man. Ja. Hierdie gaan nie vir my baat of ek baat het of nie Nee, baat het gaan nie. Wat gaan in my hart aan? Ja. Is my hart gewas met die bloed van Jesus? Is ek gaan nou vir jou, is jy opreg voor Ja, God? dis die ding. Jesaja 1 vers 13. Bring nie meer vir my skynheilige offergawes nie. Ja. Weet jy, baie kere dan kom ons voor die Here. Ons bring 'n offergawe. Wat is 'n offergawe? Prys. Dis ook 'n offergawe. Maar ons harte is ver weg van die Here. Want ek moet nou vir broer Bertie impress. Ek moet nou die Here impress. Hoor mooi vanmôre man, baie kere sit mense in die kerk. Ons weet mos, ons was mos al daar. Hulle sing in tale, maar die Here weet met daai selfe mond vloek hulle in tale dat die rok opdraai. Verskriklik. Is dit waar? God is die hartekenner. Dis nie wat uitkom nie, dis wat binne is, want dit wat binne is veronderstel om soet te wees voor God. Halleluja, prys die Here. Ek het net toe gesê, God sê as jou offer bring, en dit val jou by, dat jou broer iets teen jou het, los jou offer en gaan maak reg. Ja, waar? Hoe lyk jou offer vanmôre voor die Here? Jou offergawe wat jy bring. Hy sê hy het 'n blymoedige gewer lief. As jy jou offer bring en jy sê o, jene, kyk die pastoor is al klaar so vet, sy wange is al koel rond, nou bring ek nog vir hom geld, dan los jy. Want dit moet 'n offergawe wees in dankbare hart, 'n blymoedige gewer. Hoekom gee ek dan? Jy gee nie vir my nie, jy gee omdat Jesus vir jou werk gee. Ja. Omdat Jesus vir jou die werk, die geld gee. Daarom gee jy met blymoedigheid. Jare terug toe werk ons vir die Here en ons het bitter min geld gehad. En dan verkoop ek video's. Ek vra R50 vir 'n video, ek dink 'n video kos, een video kos R10 of wat. Dan vat sy sommer van daai R50, dan gee sy sommer R25 vir die Here. Ek sê, hey, bokkie, kom gou hier so joh. Lyk my jy het nie nageleer in die skool, wat is 'n tiende nie? As sê ek 'n tiende van 50 is R5, maar daar's 'n tiende van R40 is R4. Sy sê, ja, oké, daar is my tiende, nou waar is my offergawe? Sy sê, ek wil die Here voorwees. Ek gee met blydskap in my hart. En so die Here ons tot vandag toe gedra. Omdat kind van die Here, jy moet gee met 'n blymoedige hart. Prys die Here. Jy moet nie gee om te ontvang nie, man. Prys God. Hy sê, gruwelike reukwerk is dit vir my. Ons kan 'n show voor God. Maar God ken ons hart vanmôre. Ja. Is dit waar? Dis waar. As jou hart jou nie veroordeel nie, kind van die Here, het jy vrymoedigheid in die Here. Baie mense het nie vrymoedigheid nie, want hulle harte veroordeel hulle. Skielik bly jy sommer weg uit die kerk uit op. Ek gee jou saad man. Prys die Here. My nuwe maan en sabbate. Jy is so vasgevang in die dag. In die feestydde. Elke dag moet 'n feestyd wees, kind van die Here. Elke dag moet ons bly wees in die Here, want hy het my siel gered. Ek het vanmôre nog 'n genadekaart om te sê dankie Here, U het my lewe gered. Was jou lewe al gered? My lewe was al gered gewees. 'n Paar keer het die Here my uit die dood uitgehaal. Man, hoor mooi vanmôre, ek was 'n jong klomp, toe ek op die grens, hulle het gesê ons kanse was 2% om uit te kom uit Angola uit. God het my uitgebring. Amen. Amen. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek het gesê, Here, as U my lewe red, sal ek vir U werk, ek sal enigiets doen. Toe die Here my gered het, toe sê ek nee, Here, baie dankie, maar ek het sommer 'n grappie gemaak, liewe Jesus. Nou gaan ek lekker kuier, nou gaan ek lekker drink. Maar weet jy, moenie vir God 'n belofte maak en jy kom dit nie na nie. God stuur 'n pastoor om 2 jaar langs ons te bly en vir ons te bid. En God red my lewe deur 'n boekie, Hy God, hedendaagse wonderwerke. En ek kom by hierdie lewende God uit. En weet jy wat doen hy, suster? Hy het daai boekie wat hy miskien gehad het, wat die duiwel vir my gesê het, jy is te sleg, jy's laer as seemis. Sleeslag. Die Here kan jou nooit vergewe nie. Hy sê, toe kom aanneem. Toe vat hy daai boekie en hy werp dit in die diepste van die see. En weet jy, hy slaat daar 'n paal op en hy skryf, no more fishing. Ja. As die duiwel wil kom visvang by jou, vertel die duiwel waartoe is hy op pad. Hy is op pad hel toe. Dit is. Jy het die hel oorwin deur Jesus se bloed. Amen. Omdat jy Jesus aangeneem het, is jy mede-erfgenaam van Jesus Christus. Prys die Here. Halleluja. Ek verdra geen ongeregtigheid in feestydde nie. Julle nuwe maane en julle feestydde haat my siel. Ja. Hulle is my 'n oorlas. Ek is moeg om dit te dra. Weet jy wat is dit? Dis tradisie. Het jy geweet tradisie is 'n sonde in God? Tradisie. Ek kom daar waar oupa en ouma uitgekom het. O, ja, nee. Of oupa en ouma nou die waarheid. Hoeveel mense is vasgevang om hulle nooit te laat doop nie, want pa en ma het hulle nooit laat doop nie. Ja, hulle praat ook so. Huh? Hulle praat so. As pa en ma dan hemel toe is met die doop, sonder doop, hoekom moet ek gedoop word? Ja, ja, o, jy moet Pa en ma het miskien nie geweet nie, maar jy weet dit. Weet jy, maar ek het dit geweet. Ek wil nog 'n ding sê. Jy kom uit 'n tradisie van 'n ou apostel of 'n nuwe apostel. Die pries het die sleutel, hy die sleutel van die hel, man. Dis al wat hy het. Hy kan nie vir jou die hemel en die hel en die hemel oopsluit. Nee, kan nie. Dis 'n tradisie wat God haat dit. Dis kerkisme. Nog 'n tradisie, o, in die huis van die Here moet dit darm stil wees. Orde. Dit orde en dissipline. Huh? Ons mag nie hande klap nie, ons moet nou net so staan. Wat sê God se woord? Alles wat asem het, Met die Here moet loof. die Here loof en prys. Met die hand, met die hart, met die super, met alles. Prys die Here, halleluja. Ek is so bly ek het 'n paar groot hande, ek kan lekker klap vir die Here. Ek kan hoe baie bewerk laat hom nog raak, prys die Here. Halleluja. As ek kleiner was, het ek hom al gemis, prys. As julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Kan jy besef, ekskuus, hoe God 'n hart wat verdeeld is, haat. Jy kan jou hande uitstrek na God toe en jy het 'n verdeelde hart. Dan sê God, hy haat dit. Dit is. Wat moet jy doen? Val op jou knieë en bely jou hart uit. Ja. Dan kan jou hande opsteek. Dis die waarheid vrylik, ja. Weet jy wat hy sê? Die manne moet hulle heilige hande opsteek Ja, hoor. na die Here toe. Hoe lyk ons hande? Is ons hande heilig? Ja, hoor. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Wat doen jy met jou hand? Waarheid. Want die twee hande moet ons vir God arbeid. En ons moet werk dat daar kos op die tafel is. Ja, amen. Is dit waar vanmôre? Yes. Prys die Here. Hy sê, as julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as julle dit gebied vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Dis nie te sê jy het iemand met 'n mes doodgemaak. Nee. Hoeveel mense lê langs die pad deur ons hande wat mense seer gemaak het. Ek moes die goed voor die Here gaan lê. As ek naweek huis toe gegaan het en die manne het gevat, ek het ook gevat, maar hy mag nie vat nie. Dan loop die bloed. Is dit waar? Hoor mooi vir my, hulle het gesê die wit dood is op die plaas. Weet jy, ek moes die goed voor God gaan bely het. Ek sê, Here, ek kon mense weggevat het van Jesus af. Weet jy wat, ek het na hulle elkeen toe gegaan, toe ek die woord van God bedien op die plaas. Toe gaan ek na elkeen van hulle toe, ek sê, hoorie, vergewe my daai vetklap wat ek jou gegee het. My baas is reg, jy het my mooi reg gehelp. Sê ek, nee, vergewe my, ek het dit uit die wil van God uit gedoen. Wanneer laas het jy erkentlik geraak en na iemand toe geloop en gesê, hoorie, ek het verkeerd gedoen? Weet jy, as jy dit nie doen nie, as jy nie bely, as jy 'n probleem het en jy bely dit nie, gaan daai probleem vir jou later hel toe vat. Dit is. Jy moet hom alleenlik los om hemel toe te gaan. Ja, die waarheid. Is dit waar vanmôre, kind van God? Ja, met die hart uit bely. Hoor mooi, hy sê, leer om goed te doen. Daar moet 'n draaipunt kom in jou lewe. Ek het dit gesê, ek sê ek weer die 1 Januarie, toe sê ek, Here, hierdie man, hierdie jaar, Here is klaar met enige ongeregtigheid. Ek wil 'n skoon, geheilig, ek het dit nog altyd gedoen. Maar ek het gesê, Here, hierdie jaar, en weet jy, toe ek die besluit maak en ek lê het voor Jesus se voete, weet jy, toe kry ek die eerste keer in my lewe sekerheid, ek gaan hemel toe. Ek het al die jare gepreek, maar ek het altyd gewonder, want ek het nie geweet of God se genade vir my goed genoeg is nie, of daar nie nog sonde is wat eendag voor God voor my sal staan nie. Nee, weet jy wat, God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Hy sê, ek vergewe al jou sonde, ek was jou met my kosbare bloed, ek dink nooit weer daaraan nie. Wil jy nie vanmôre vir die duiwel 'n uitknop hou gee en sê my sonde is onder die bloed van die Here, maar dan moet ons dit nie verder doen nie. Ja, nie sonde verder doen nie. Is dit waar? Ja. Hy sê, leer om goed te doen. Yes. Soek die reg, broer. Here, hoe kry ek dit reg? Soek die Here in al jou weë. Dit is so. Ken hom in al jou weë. En God se woord sê, en hy sal jou paaie Ja, hy maak gelyk jou paaie gelyk. Amen. Is dit waar? Ja, gelyk. Here, ek weet nie wat ek kan doen nie. Gaan na die Here toe, man. Ja. Amen. Gaan jy en jou vrou en bid saam en sê, Here, wys vir ons die weg wat ons moet doen. Ja. Ken hom in jou weë. Ja. En hy sal jou paaie gelyk maak. Beteel die verdrukker, doen reg aan die wees. Ja. Jo. Nee, ek dink ek trap op hom. O nee. Is sy eie skuld dat hy so lyk. Jy kry mense wat sê hulle haat wit mense, hulle haat arm mense, ekskuus, hulle haat arm mense. Enige arm mens. Nee, hoor mooi vandag, O, jy kan nie so sê. dat jy nie arm is nie, is God se genade. Ja, jy kan nie daai Amen. Is dit waar? Ons verdien niks. Nee, jy kan nie so sê. Al wat ek verdien is sy genade. Amen. Ja. Verdedig die saak van die weduwee. Ja. Ja. Hierdie skrif. Ja. Kom nou en laat ons die saak uitmaak. Ons het mos nou gehoor wat maak skeiding tussen ons en die Here. Jy sit vanmôre hier, jy weet voor jou siel vanmôre, want God se Gees is binne in jou. Hierdie ding maak nog skeiding tussen my en God. Ja. Kry my die weg. Hy sê, werp al julle bekommernis op my, ek sorg vir jou. Daar moet 'n dag kom wat jy sê, Here, ek is klaar met hierdie lewe. Here, ek gaan nie verder dat my verlede, jy kry mense tot sy dood hang in sy verlede. Ja, o nee. Jy is amper bang om te vra, hoe gaan dit ou broer? Ja. Dan gaan haal hy maar in 1945, gaan haal hy hom daar uit. Staan jy met daai probleem? Is dit waar? Is die waarheid. Nee broer, ek het al daai een, maar jy het nog nie die ene gehoor nie. Is dit waar vanmôre? Prys die Here, kry dit agter jou rug man. Werp dit in die diepste van die see en sê, Here, ek is 'n nuwe mens. Ek is 'n nuwe skepsel, Here. Jesus het my vrygemaak. Amen. Daarom is ek bly vanmôre, want Jesus het my bly gemaak. Is dit waar vanmôre, broer Johan? Die Here het my bly gemaak, man. Hy het my vrygemaak, prys die Here. Evangelis Jan het al gesê, vry mense is bly mense. En bly mense is prysende mense. Al was my sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is jy vanmôre gewillig om te luister? Pastoor, weet jy wat, jy het nou hierdie preek nou net vir my voorberei. Net die een vir wie ek voorberei het, is hier vanmôre nie. Prys die Here. Nou is dit my kos. Nou moet ek na myself kyk. Is ek gewillig om te sê, Here, I surrender. Here, hierdie goedjies is die ewigheidswaarde nie. So baie mense is so vasgebind in hulle goeie dinge en karre. Ek sê, kyk na jou goeie dinge en karre, maar dit moet nie jou God word nie. Is dit waar vanmôre? As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Amen. Dis 'n belofte van die Here. Draai weg van jou sonde en ek bless jou. Is die waarheid. Ek het vir hierdie man gesê, al wat jy nodig het is net Jesus. Hierdie ou man kan vir jou niks doen. Nee, kan niks doen. Ek het nie vir jou geld om vir jou te gee. Nee. Want weet jy, dit wat jy gehad het, het die duiwel by jou kom steel. Dis die waarheid. So gaan, weet jy, die woord van die Here sê, ons kan gaan terugeis wat die duiwel by ons gesteel het. Maar as ons op by die duiwel se kant is, dan kan ons nie terugeis. Maar as jy in Jesus se kant kom, dan gaan jy in die geveg in en jy sê, Here, in Jesus naam, Here, dat hy vir my sal teruggee. Nie net eenmalig nie, 7 maal wat hy by my gesteel het. Toe ek my huis in Flamingvlei kom en hier lê al die ceilings op die grond. Die mos lê net so dik op die grond. Die kombuistafel staan net so, die pote is uitgeskop van die nattigheid. Die kombuisstoele is almal vas geroes op die grond. Toe ek hulle optel, toe val hulle uit mekaar uit. En my trane wil huil en ek wil vloek. Want Selma het gesê, sy gaan nie, want vloek sy nou, toe sê ek nou, ek moet vloek. Nee, gelukkig het die Here gesê, sy sal alles terug. En weet jy wat, daai woorde kom by my op, wat 'n godsman gesê, alles wat die duiwel by julle gesteel het, gaan ek vir julle teruggee. So wat wil ek sê, daai huis gaan 'n mooi huis wees. Ja, baie nuwe goed, nuwe goed, nuwe goed. Amen. Ek maak hom nog sommer upstairs huis op, prys die Here. Halleluja. As julle gewillig, ek weet nie hoe gaan ek Suster Selma daar bo kry nie, want Suster Selma is mos skrikkerig met trappe, joh. Ek sal moet 'n lift insit. Swaai op sodat jy opswaai. Ek swaai, ja. Ek sal hom maar moet stoot om spoed te kry wat ek hoor. Nou ja, gaan ek hier bo na my solder toe. Sy is in 'n toestand. Sy sê, jy gaan val. Ek sê, ek sal nie val nie, man. Ek klim op, nou wil sy hê, ek moet soos 'n bobbejaan bo inkruip. Ek sê, ek kan nie inkruip, ek staan op. Sy sê, jy gaan omval, hoor mooi vanmôre, man. Kan ons nie mekaar so beskerm in die God nie? As God jou iets wys vir iemand, broer, moenie bang wees. Weet jy, die Here het nou onlangs vir my iets gesê, wat ek moes vir iemand gesê het en ek het dit nie gesê. En as ek het gesê het, was hierdie stryd waardeur hulle nou moes gaan, vir hulle baie makliker, want dan het God hulle geantwoord, gewaarsku voor die tyd. Mag die Here ons help, as God vir ons iets sê, dat ons sal luister, en nie net luister, iets sal doen. Amen. Hy sê, as julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Julle sal versadig word van die goedheid. Wie van julle wil versadig word van die goedheid van die Here? Wie verwag meer van die Here? Amen. Maar as julle weier, hier lê die ander ding, en wederstrewig is. Weet jy wat sê hy van wederstrewigheid? Is heksery. Ja. Is golery. Is afgodsdiens. Ek laat my nie sê nie. Baie mense sal die weg, omdat hulle nie wil laat sien. Is die waarheid. Is julle deur die swaard, sal julle deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Kies vanmôre. Josua sê vir die hele volk, kies wie julle wil dien. Dit is. As julle vir Mammon wil dien, dien Mammon. As geld veel belangriker is God. Ja. Ek weet, ek het nog nooit gesien iemand doodskis staan so van die geld nie. Die een skatryk man, hy sterf. En hy skryf in sy testament, al sy geld moet saam met hom begrawe word. Vader, waar gaan dit hulle heen? En die kinders gaan hulle trek al die geld. Ja. En skryf 'n cheque uit van die volle bedrag, hulle sit die cheque in die Ja, Amen. Amen. Jy vat niks saam nie. Jy kan dit nie saamvat. Al wat jy saamvat is, hoe het ek hier gelewe? As die boom geval het, dan bly lê soos hy geval het. Ja, nee. Weet jy, as ons sterwe, moet ons 'n leemte in die Godheid, moet ons 'n leemte nalaat. Het is. Mag die Here my en jou help. Ja. Dat ons sal sê, Here God, tot U my kom haal, Ja. sal ek gereed wees. Ek sal arbeid. Ek weet nie van julle, is daar iemand wat vanmôre kan sê, ek het al genoeg gearbeid? Nee. Ek voel ek het nog nie weggespring nie. Kom ons spring weg vir Jesus, my boetie. Laat geen klip onaangeraakt nie. Amen. Weet jy wat, as ek terugdink, wat die Here God vir my gedoen het, 'n pastoor 2 jaar langs my gebly en vir my gebid, dat ek my kan bekeer. Daarom het ek daai nik in my, ek los nie iemand nie. Ek gee aandag, ek vat hom onder my vlerke. Prys die Here. Tot die Here hom oplig. Daar's pastoor Harde. Die Here, maar ek los hom nog nie onder my vlerke uit nie. Nee. Ek het daar so ons maar gereeld. Ek het al die dag vir hom gesê, hey, skrik wakker jongen, maar die mense nooi jy by jou werk. Amen, prys die Here. Kom kind van die Here, ons doen iets vir die Here. Prys die Here. Amen. Halleluja. Sit jy bietjie harder dan? Die Here het vir ons 'n woord gegee, ons het nog eers begin nie. As die nuwe kerk klaar gebou is, dan begin ons. Kom ons sit binne voor die Here. Wil jy nie jou hart vanmôre oopmaak voor die Here? En sê, Here, gee my daardie ywer. Here, dat ek sal terugdink aan hierdie man en vrou, dink hulle van 'n merwe. Here, hulle het alles gegee vir Jesus. Here het sy werk gelos en het vir Jesus gaan werk. Hulle was permanent op die pad, Here, om nog 'n siel vir die Here in te bring. Here, dat ons 'n roeping in ons hart sal hê om nog 'n siel vir die Here in te bring. Here, dit is nog nie te laat nie, daar is nog enetjie wat moet kom vanmôre. Here, ja, ons gee ons die oë, Here, dat ons die God se oë sal sien. Wie is honger, Here? Ek praat nie vleeslik, ek praat in die gees, Here. En dat ons sal kos hê, geestelike kos, om te gaan uitdeel. Baie dankie, Here. Amen. Amen. klaar gespeel is, wat Bertie wil laat speel, dan gaan ek vir broer Willie vra om vir ons af te sluit. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. And come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no chains when Jesus comes. Let today be the day. You come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come and you'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. No, your past will be washed, but rivers of grace. Oh, come, Jesus, come. Jesus. Come, yeah. Come, Jesus, come. Come, Jesus. Come. Here, baie dankie vir vanoggend se woord, Here. Dankie vir die Gees wat teenwoordig is. Wat Here, waar ons nou skei van mekaar, U ook saam met U en elkeen van ons op weer. In Jesus naam. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onze Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my. Amen. Here seën vir julle. Onthou vanaand 7 uur op Telegram gaan ons se diens hê tot eer van die Here. Baie lief vir julle. Kom ons doen iets vir die Here. Amen. Prys die Here. Amen. Kom ons skop die duiwelse planne deurmekaar. Prys die Here. Amen. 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 Papa.